hier in hierdie klein village, ergens in 'n plekkie in Israel, Galilea, is daar 'n meisie wat swanger raak. En sy is nou verloof. So nou kan jy maar net imagine wat gebeur daar. Die verloofde wonder nou hoe het sy swanger geraak, want ek het nie by haar gewees nie. So as jy kyk in die konteks na die village, was dit 'n verskriklike storie geweest van hierdie meisie verloof geraak en hulle het nie geweet hoe om hierdie ding te verdoesel nie, want hoe steek jy nou so iets weg? En Josef het soort van skaam gekry en hy was verward, hy het nie geweet wat is aan die gang nie, want hy dra geen skuld aan hierdie hele situasie. En toe het hy gedink om met haar te skei, 'n skeibrief vir haar te gee. En haar net te laat gaan, dat sy net haar eie koers skryf, want sy is nou swanger. Maar die Engels sê in secret, hy wou net die twee families bymekaar bring en dit so 'n soort van net onder die, wat is die gesegde, onder die wat? Onder die radar. Ja, onder die radar. Ja, en toe verskyn die engel aan Josef, soos die engel ook aan Maria verskyn het en vir hulle die boodskap gebring het van die Here af. En Josef het onmiddellik gereageer op die boodskap, wat fantasties is. Hy het besluit, goed, nou trou ek met haar. Ja. En toe trou hulle. Ja. Maar wat vir my pragtig is waar Maria swanger is en sy gaan na Elisabeth toe, wat op daardie stadium ook swanger was. Ouer vrou met Johannes. En sy kom by haar aan en toe hulle mekaar omhels, soos ons mekaar maar vandag drukkies gee, toe sê Elisabeth die baba in haar buik het geleap of joy. So die baba was baie bly. It's amazing hoor. Ja, en die woorde, wat is die woorde wat Elisabeth vir haar gesê het? Ja, sy het gesê, blessed of the Lord, who have believed everything that God has told her. Ek is nou besig om te paraphrase. Weet jy wat? Daai stuk nie, het vir my so diep betekenis. Want nou praat ons nie van die geestelike, ja dit is geestelik, maar ons praat nie nou van 'n engel wat Maria besoek het nie, vir Maria en Josef besoek het nie, die boodskap gebring het nie, maar van 'n gewone mens. En om daai woorde te hoor, jy weet, ek dink baie keer het ons mense nodig, het ons 'n Elisabeth in ons lewe nodig, om vir ons te sê, hoor hierso, maar die Here sê so, of weet 'n bevestiging van, jy is aanvaar, dit is okay, daar is nie klad op jou naam nie, dit is 'n goddelike ding wat met jou gebeur. Ja, as ons kyk na die naam wat die engel gesê het wat hulle die baba moet noem, is dit nogal taamlik God met ons. Nee, dit is Immanuel, dit is nou in die God met ons kom uit die profesie uit, Immanuel. Maar die naam, so, wat is die baba toe nou genoem? Jesus, gesê die baba moet Jesus wees. Okay, en dit kom uit die Hebreëse woord uit Jeshua. En dit was eintlik 'n algemene naam in daai dae. Jy geweet dit was 'n algemene naam. Daar is 14 gevalle van Jeshua in die Bybel. Interessant. Dit is dieselfde verbuiging net as Joshua. Is interessant, hè? Dis baie interessant. Maar nou staan hy bekend as Jesus Christus, of Jesus Christ. Maar het jy geweet, Christ is nie sy van nie. Christ is nie sy van nie. Baie mense sê dat die van Jesus is Christ of Christus. Christus beteken die gesalfde een, the anointed one. Dit was net 'n titel wat hy gekry het, maar ons ken hom as Jesus Christus. Die gesalfde een. Die gesalfde een. So hy was net 'n gewone mens, 'n Jesus,
maar toe word hy die gesalfde een. Pragtig. Maar sy naam is bo alle name, en in sy naam sit die duiwels, en in sy naam, hy sê, wat ook al jy in my naam vra, sal jy ontvang. Ja. So daar's krag in daai naam. Dit voel vir my, ek weet in Suid-Amerika en so Mexico, daai gedeeltes. O ja, daar gebruik hulle Daar ook. gebruik julle die naam Jesus Ja, baie. En ja, kinders as word dit- Jesus genoem, want dit Ja. maar dit kom uit die katholieke geloof uit, jy moet dit verstaan, nê. Die Ja. katholieke het net dieselfde reverence vir daai naam, nê, Ja, ja. as wat ons het, nê. Ja. En ja. Ja, is Maar anders. dit maak seer, nê, as jy sê niemand is Jesus genoem. Ja, Want dit- vir dit Jesus, werk nie. vir Jesus werk, jy weet, Jesus vir ons, Is nie Jesus wat daar met die straat af die bly, nê. skoolkind wat balskop nie. Ja, presies, Nee, presies. glad nie. Ek weet die naam vir my, as ek die naam dit Jesus is net noem, weird. dan sien ek die prins van lewe, ek sien die leeu van Juda, Ja. ek sien die lam wat geslag is, ek sien hy wat met 'n wit perd terugkom. Ja, Dit bring baie ander beelde by my op. natuurlijk. Ons aanbid hom. Ja. Hier is ons God. Die only God. Ja, so dit is nou die laaste helfte van Matteus 1. Maar nou moet ons dis die laaste helfte van Matteus 1. Maar daar's 'n ander breër beskrywing van die geboorte van Jesus wat ons gaan by uitkom wanneer die magie aan hom verskyn het Dis reg. en waar in Jerusalem was en in 'n krib En- gelê het. Presies, en ook Herodes wat die boodskap gekry het, wat absoluut frantic was Ja. oor hierdie baba wat gebore word. Dis crazy, hoor. Dis absoluut demonies daai, hoor. Dis demonies. Hierdie kind moet doodgemaak word. Nou toe hulle mos al die kindertjies onder 2 jaar doodgemaak. Maar ons kom daarby uit. So as julle die hele boodskap wil hoor, moet julle subscribe want dit gaan nog vrek interessant word. So sien julle môre. Dan doen ons Matteus 2. Wel, ek sê sien julle môre, maar sien julle die volgende keer. Want ek weet nie, môreoggend het ek weer ander dinge aan die gang. Dan kom ek dalk nie daarby uit om 'n video te maak nie. Maar ons gaan probeer om daagliks video's te maak. En as dit nou nie kan gebeur nie, as ons ander goeders het, dan gaan ons die volgende dag 'n video maak. Hier volg nou die geskiedenis van die geboorte van Jesus Christus. Toe sy moeder Maria aan Josef verloof was, nog voor hulle getroud was, het dit gebleik dat sy swanger is. Die swangerskap het van die Heilige Gees gekom. Haar verloofde Josef, wat aan die wet van Moses getrou was, maar haar tog nie in die openbaar tot skande wou maak nie, voorgeneem om die verloving stilweg te verbreek. Terwyl hy dit in gedagte gehad het, het daar 'n engel van die Here in 'n droom aan hom verskyn en gesê: Josef, seun van Dawid, moenie bang wees om met Maria te trou nie, want wat aan haar verwek is, kom van die Heilige Gees. Sy sal 'n seun in die wêreld bring en jy moet hom Jesus noem, want dit is hy wat sy volk van hulle sondes sal verlos. Dit het alles gebeur sodat die woord wat die Here deur sy profeet gesê het vervul sou word. Die maagd sal swanger word en 'n seun in die wêreld bring en hulle sal hom Immanuel noem. Die naam beteken God by ons. Toe Josef uit die slaap wakker word, het hy gemaak soos die engel van die Here hom beveel het en met haar getrou. Hy het egter nie met haar omgang gehad nie voordat sy haar seun in die wêreld gebring het en Josef het hom Jesus genoem. Fantasties.